Goeiemôre, dit is Dinsdag die 20de Februarie 2023. Mag jul alkeen ook vandag 'n besonderse dag beleef. Hierdie week gesels ons 'n bietjie oor hoe Jesus tyd aan mense afstaan en 'n uh, baie interessante manier hoe hy dit doen. Die kwaliteit daarvan is natuurlik iets waaroor ons baie lank kan gesels, maar ons gesels eers net 'n bietjie oor die mense. Ehm um, hy het veral sê die Bybel vir ons met eh uh, die randstandige mense tyd gespandeer. En dan kwalifiseer hy dit ook. Een van die vrae lê daaruit kom uit Lukas 5 vers 27 tot 32. Daar staan: Daarna het Jesus uitgegaan en 'n tollenaar met die naam Leefi by sy tollhuis sien sit en hy sê vir hom: "Volg my." Hy het alles net so laat lê en opgestaan en Jesus gevolg. Leefi het 'n groot feesmaal in sy huis gehou ter ere van Jesus. En 'n groot aantal tollenaars en ander mense het saam met hulle aangesit. Die Fariseërs en veral die skrifgeleerdes onder hulle het by sy disippels geklaag en gesê: "Waarom eet en drink julle saam met tollenaars en sondaars?" Toe antwoord Jesus hulle: "Die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is." Ek het nie gekom om mense wat op die regte pad is tot bekering te roep nie, maar sondaars. So Jesus is absoluut getrou aan sy roeping. Hy kom om vir die hele wêreld te kom wys dat hy hulle liefhet en dat hy 'n verskil kom maak. So wat sê hy eintlik hierdeur? Die mense waar ek die grootste verskil gaan maak, dis by hulle waar by waar ek my tyd moet gaan spandeer. En hoe doen hy dit? As se mense hierdie verhaal lees hier van Levi, dan gaan sit hy en hy eet saam met hulle. En eet was nog altyd iets baie spesiaals. Ons nooi mense om by ons te kom braai of te kom eet om um, ons eet graag eet goed uit wat wys dat jy vir my belangrik is as iemand by jou kom kuier en so voort. So, dit is nog steeds so. Dit het nie verander nie. Eet is een van die dinge wat vir ons sê ek gee vir jou om. En Jesus eet saam met hierdie mense. Hy het gemeenskap met hulle. En as ons dit hoor of lees en hy sê, maar onthou die die dit is die die, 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 die gesonde mense het nie 'n dokter nodig nie, het nie, maar eintlik die siek mense Dan sê eintlik ek wil graag daar 'n verskil maak waar dit nodig is. Dink maar aan die ander deel van die verhaal wat mense kan lees in Markus 1:40 tot 45. Waar Jesus die die malaatse gesond maak. Onthou hulle was mense wat eintlik uit die stad uitgejaag was, soos byterkant in die veld gaan bly. En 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 hulle was as onrein beskou. Jy het nie naby hulle kon kom nie. Jy weet My gaan staan en praat met hulle. Hy hy maak een van hierdie mense gesond, nê, van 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 melaatsheid. Dit was 'n siekte wat as hoogs aansteklik beskou is. Maar hy spandeer tyd in sy teenwoordigheid. Telkens doen Jesus so 'n baie interessante ding. Hy sê vir hulle ek wil julle sondes vergewe. Hy sê jou sondes is vergewe. Hy wys ook hoeveel hy omgee. Maar in sy omgee gaan dit nie maar net oor die die gewone dinge van elke dag nie, maar ook oor vergifnis. In Johannes 8:1 tot 11 kom daar 'n groep van hierdie godsdienstige leiers, hulle bring daar 'n vrou aan wat gevang is met uh, oorspel en uh, hulle wil eintlik hom kom toets en sit daar, daar voor die verneder hierdie vrou voor Jesus. Padona het drie op namens haar geregtigheid nê. Nee. Wat doen hy? Hy hy, hy sê op die uitvulle. Dis dis alraai, ek verstaan en dit is sekerlik verkeerd, maar die een van julle wie se hande regtig skoon is, wat klerig en geen skuld het nie mag die eerste klip gooi want dit was die manier hoe hulle met so 'n persoon gewerk het. En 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 mens kan nie dink hoe lank was hierdie gesprek, die die getuienis wat as ware voorgelê is. Jesus moes dan na luister en en hy, en hy en hy staan daar met geduld en hy luister. Hy spandeer tyd. En dan stap hy net tussen hulle deur. Natuurlik die groep mense wat die meeste genoem word in enige vraag van Jesus, dis die Samaritane. Die mense wat eintlik maar beskouers as as nie hulle was nie reg Jode nie, hulle was nie reg iets anders nie, maar hulle was mense wat geondertrou het met die met die Jode. En op meer as een plek sê Jesus, hulle is ook die kinders van Abraham. Herinner mense daaraan. Hy spandeer ook tyd met Samaritane. Hy vertel ook verhale, stories, sy gelykenisse met 'n uh, Samaritan. So, waar sien ons vir Jesus as iemand wat tyd spandeer met hulle wat dit werklik nodig het? In hierdie geval sondaars wat geword het Hy wys vir 'n liefde omgee. Vergifnis. Daak is 'n tyd dat ons ook weer moet gaan dink hoe ons met ander mense werk en of ons nie, dit dit nie ook skuld nie. Omgee. Vergifnis en 'n nuwe begin. Kom ons vra die Here dit. Here, wil U vir ons ook vandag die geleentheid gee om die geleenthede raak te sien waar ons dit kan doen kan omgee verskil kan maak dalk 'n tweede kans vergifnis soos u ons geleer het hulle wat dalk nêrens anderster raak gesien word amen